Seënes van die Here, ek groet elkeen in die wonderlikste naam van Jesus Christus. Met die vierde Mosselbaai en in die area wil ek elkeen vra, ek neem die vrymoedigheid om jou te vra om net 'n oomblik stil te staan en saam met ons te bid. In die eerste plek dat Vader 'n wonderwerk sal gee. Dat hierdie vuur heeltemal geblus sal word. Vader God, ons help, dis net God wat ons kan help, asseblief. Ek vra om saam te bid en ons bid dat hierdie areas, George, Hartenbos, Mosselbaai, hierdie areas reën sal kry. En dat hulle wat skade opgetel het deur die vuur, ons bid dat daar guns sal wees, dat Vader gaan help. Kan ek jou vra om vir 'n oomblik net saam te bid asseblief? Jy weet, ek pla nie sommer op een net met Jesus nie, maar ek vra nou mooi dat elkeen net vir 'n oomblik stil staan en saam bid in eenheid. En ek vertrou Vader God vir 'n absolute wonderwerk. Vader, ons kom in Jesus naam. Here, ons is so afhanklik van U. U is God en U is heilig en U is so groot. Here, ons pleit by U Vader dat U hierdie vure, Here, sal smoor en dat U hulle, Here, tot niets sal maak. Net U kan dit doen. Ons kan nie vir U voorskryf hoe om dit te doen nie, maar ons kan by U smeek en ons kan vra, help asseblief. Want Here, dis 'n dringende gebed, dis 'n noodoproep tot U. Asseblief Vader God. Vader, dan bid ons ook vir reën. Here, goeie reëns vir hierdie area, vir hierdie hele gemeenskap, dat ons goeie reën sal kry in Jesus naam. En hulle wat skade opgetel het, Vader, sal U asseblief voorsien, sal U vertroosting gee, sal U help, Vader, want net U alleen kan in harte werk en net U kan help. Ons pleit dit in Jesus wonderlike naam. Dankie ons koning, dankie ons majesteit ons God. Amen, amen en amen.